Baie welkom by hierdie week se Prisma Praat. Dit is sowaar al die voorlaaste week van hierdie 5 weke reeks waarin ek julle as gesin aanmoedig om te gesels oor 'n verskeidenheid faktore. Ons het die afgelope paar weke gesels oor 'n klomp goedjies wat ons gehelp het om te reflekteer op 2020 en om sommer net 'n bietjie te prosesseer wat gebeur het. Verlede week het ek julle aangemoedig om te gesels oor goeders wat jy besef het in die COVID tyd, wat jy besef het wat eintlik bietjie meer belangrik vir jou is, bietjie meer saak maak as wat jy voor COVID gedink het te doen. Ek hoop julle gesin het sommer baie lekker gesels en sommer met 'n paar goed vorendagte gekom waarop julle hierdie jaar ook weer kan fokus. Hierdie week wil ek hê julle moet gesels oor die goed, oor twee goed waaroor jy verbaas is of waaroor jy jouself verras het die afgelope jaar. So die eerste een is: waarmee het jy in 2020 gesukkel? En jy was nogal verbaas dat jy daarmee gesukkel het. Jy het nooit gedink jy sou daarmee sukkel nie. So wat is daai ding waarmee jy gesukkel het en jy's nogal redelik verbaas daaroor? En soos enige muntstuk is daar 'n ander kant van die saak ook. So die tweede vraag wat daarmee saamgaan is: wat het jy goed gedoen en jy's verbaas daaroor? Of jy het jouself aangenaam verras oor dit wat jy goed gedoen het, waarmee jy nie gesukkel het nie. En hierdie is nou nie 'n tyd vir skugter wees nie, hoor. Wees gerus sommer lekker blaatant oor dit waarmee jy goed was. Want dit is mos lekker om te weet ons is met iets goed en ons almal het iets waarmee ons goed is. So spog gerus 'n bietjie met jouself. En onthou, hierdie is ook 'n ideale geleentheid weer 'n keer om vir die ander gesinslede positiewe terugvoering te gee. Om vir hulle te sê, "Jus, ja, weet jy, jy was regtig besonder goed daarmee. Well done." Of om 'n gesinslid bewus te maak van iets anders wat jy dink hulle ook mee baie besonder baie goed was, waaraan hulle dalk nie nou dink nie. Kom ons bou mekaar 'n bietjie op hierdie week. En al praat ons eers oor die ding waarmee ons gesukkel het, waaroor ons nogal verbaas is, kom ons fokus op hoe ons dit waarmee ons goed is, vorentoe kan neem in hierdie jaar wat vir ons voorlê. Geniet julle gesels en wees goed vir mekaar, pas mekaar op en sterkte vir julle kinders wat hierdie week terug is by die skool.